Gemeente, voordat ons Psalm 47 saam lees, wil ek jou uitnooi om saam met my die eerste bede van die Ons Vader gebed op verskillende maniere te bid. Daar die gebed wat Jesus ons geleer het, laat die koninkryk kom. Ek gaan dit aan ons voorlees, maar ek vraag dat jy in gebed toe jou oor sal sluit en dit in jou hart luister en dit saam sê. Here, onse Here, laat die koninkryk kom in alle plekke waar daar konflik is. Laat die koninkryk kom in die hart van elke geweldenaar. Laat die koninkryk kom in die hart van elke soldaat, in die hart van elke politikus, maar ook in die hart van elke slagoffer van oorlog, so in die hart van elkeen wat honger ly, in die hart van elke daklose, in die hart van elkeen wat wanhoop. Ons bid dat die koninkryk sal kom in die hart van elkeen wat siek is, elkeen wat gemolesteerd is, in die hart van die verslaafde. Here, laat die koninkryk kom in die hart van elkeen wat met skuld sit, wat nie betaal kan word nie. Laat die koninkryk kom in die hart van elkeen wat eensaam is, wat vrees ervaar. In die hart van elkeen wat depressief en terneergedruk is. Here, laat die koninkryk kom in die hart van die wereld, in die hart van ons tyd. Laat die koninkryk nou hier, deur die lees van die woord, in elke hart thuis kom. Amen. Psalm 47, dit is een lied, as ons kan sien, een lied vir die muziekleier, die koragiete wat bekend was, dat hulle verantwoordelik was vir die liturgie, wanneer die volk by mekaar gekom het in die tempel. Hulle het die kore en die sangbegeleidings gedoen. Nou, ek weet dat as ons nou na hierdie psalm luister, dat die mens nou kon vraag, maar my aarde, in die tyd soos nou, hoe is dit moontlik dat ons nou geroep word om lof te besing in 'n terneergedrukkende tyd? En as ons nou die openingsgebed, die gebed van laat die koninkryk kom, as ons dit nou in oënskou neem en ons dink maar sommer net hoe die nuus nou die laaste tyd is, waar ons agterkom mense is kwaad, die wêreld word gedryf deur woede en deur angs en deur agterdog, deur grypsig, dan wil een mens die vraag vraag, maar hoekom? Binnen in die heilige land, Palestina, Israel, is dit op die oomblik uiters gespanne, en mense val mekaar aan, en daar gaan mense dood, dat die mens aan mekaar ook wil vraag, Here, laat die koninkryk kom, in een land soos Israel. Maar kom ons fokus vir die dier van vanoggend, hier by een hemelvaartsgeleentheid, op hierdie psalm. Jy sal sommer vers 2 onmiddellik herken, want ons het dit nou gesing. Al julle volke, klap hande, juig tot eer van God, met jubelkrete. Want die Here, die Allerhoogste, is ontzagwekkend, een groot koning oor die hele aarde.
kan ik net voor u myself net in die rede val, want ik weet daar is van ons wat nou ook in ons Bybels kyk, jy gaan achterkom, die formulering is een bykie anders, wat ik nou hier voor u het, voor die muur, of teen die muur, is die splinternieuwe 2020 vertaling, so hy is so bykie anders. Kom ons gaan aan na vers 4. Hy onderwerp volke aan ons, nasies onder ons voete. Hy kies vir ons ons erfgrond, die trots van Jakob, wat hy lief het, Sela. Onder gejuig bestuig God die troon, die Heere bestuig dit onder die geluid van een ramshoring. Besing God, besing om, besing ons koning, besing om. Want God is die koning van die hele aarde. Sing een lied wat onderrig. God regeer oor nasies, en dan moet jy mooi let op die tweede reelkie in hierdie vers. God sit op sy heilige troon, en ons gaan nou weer net aandag gee aan daardie reelkie. God sit op sy heilige troon. Die vooraanstaandes van volke kom by mekaar by die God van Abraham. Want aan God boor die skulde van die aarde. Hy is hoog verhewe. Vriende, dit is ons skriflesing. Ek onthou hoe ek dikwels as 'n jong kind hierdie dinge by mekaar probeer kry het. Hemelvaart, dit staan in die teken van groet, van afskeid neem. Dit staan in die teken van die Heere was hier, maar hy is nou nie meer hier nie. Dit het by my as 'n jong, onervare gelowige, het by my die vraag gebring, maar waar is God dan nou, as hy dan nou nie hier is nie? Want ek sien hom nie. En, kyk ek na my omgeving, dan is daar eintlik 'n oorvloedige bewys, dat hierdie goeders wat ons nou so besing, dat het net nie waar kan wees nie. Want waar is God? Daar is mense deur die eeuwe heen, wat juist ook in hierdie dinge vasgeval het, en wat dan nou gesê het, maar God was miskien hier, maar met die hemelvaart het hy die wêreld gegroet, en teruggegaan, en as het ware, sy voete ook afgeskit, en dan glo mense ongelukkig, dat hiermee, het God dan ook nog maar die wêreld oorgelaat aan homself. En dit is waarom ons sien wat ons sien, waarom ons sukkel om te verstaan wat ons sien, en dit wat ons so graag wil sien, eenvoudig nie, kan raak sien nie. Jy sien, dit was deur Israëlse geskiedenis, dikwels ook daar die hinkerende versigting wat by mense was, ons wil iets sien van Godse teenwoordigheid. En nou, omdat mense van daardie tyd al, en toenemend, en veral spesifiek in ons tyd, is ons kritiese, siniese mense, en ons wil alles ontleed, en ons wil alles bevraagteken, voordat ons nou oortuig is, met hierdie ingesteldheid, wat al deur eeuwe heen kom, word daar al minder en minder ruimte gelaat, om met geloofsoe na ons werklikheid te kyk. Ek het vir jy gesê, dis 'n lofpsalm. Ek hoop dat jy opgetel het in die eerste 6-7 verse, dat ons hier te doen het met 'n volk wat nou op pad is na die tempel. Die Koragiete is besig om die voorsang te lei en die mense opgewonde te maak. Nie net die voorsang te lei nie, maar die Koragiete het ook dikwels saam met die pelgrim wat dan na die tempel toe gegaan het,
een stuk van die pad geloop en voor hulle uitgeloop en op so'n manier een processie geskep en een getuienis geskep in hierdie wereld. Alle volke klap julle hande en juig tot eer van God. En ek is seker daarvan, dat al reeds in die Oud Testament, in die Joodse tyd, is baie van hierdie hande klap en juig gedoen met stikkende harte en oë vol trane. Dit was toe al so. Ek is van mening dat op hierdie oomblik daar in Israel by baie, baie mense, as hulle na Psalm 47 kyk, dan is hulle stom. Want hoe kan ons, terwyl Jerusalem as het ware, ja, onder beleg is, deur vier pijle van die Gaza-strook af, hoe kan ek, as ek een Christen is en ek woon in 'n plek soos Gaza, hoe kan ek lof bring aan God, as daar ligaanvalle is, deur die Israeliese lugmag? Hoe kan ons alle volke klap julle hande, juig tot eer van God sing, as ons in ons dag, die laaste hoeveel maande die jaar, as ons hoor en lees van hierdie persoon is oorlede, hierdie persoon is weens COVID oorlede, en ons hoor van mense wat mekaar aan die nekke gryp, ook in ons land, as ons hoor van politici wat in geweldige gevegte met mekaar is, van moord en doodslag. Hoe kan ek die Here loof en prys, alle volke klap julle hande, as daar soveel verdeeldheid is? As daar in hierdie ganse wereld al minder en minder, so voel dit, minder en minder mense is wat erken dat God die God van hemel en aarde is. In Psalm 47 se eerste klompie verse praat die psalmdigter dat hierdie God wat die koning is uiteindelik mense saambring, dat die verdeeldheid plek maak vir 'n hemelse eenheid. En onmiddellik as ons dit lees, dan as ek en jy met geloofsoor luister, dan begin ons toch iets snap, van dat hier is toekomstaal. Hier is taal van hoop. Hier is iets wat ek en jy van kinds daar af eintlik veronderstel is om aan te leer. En dit is dat die geloof is om dinge te glo en te hoop, al sien hoe mens net die teendeel daarvan. Dat ons in ons lewe as kinders van hierdie koning, kan sê, ons weet dit, al sien ons dit nie. En dat ons nou al aan hom die lof en die eer kan bring, al bloei die wereld. God praat van 'n jubelende oproep en dat alle volke uiteindelik na die God van Jakob sal kom. En so lees ons ook in die Nuwe Testament, 'n God wat deur die hele wêreld se knieë erken word. Elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Here is. Ek wil vir jou neem na die laaste deel in die Bybel, in die Openbaring, wanneer ons saam met Johannes, die evangelis, Johannes die skrywer van die evangelie Johannes, as ook die drie briewe van Johannes, en dan veral waarvoor hy bekend was, die Openbaring, die laaste boek in die Bybel. Johannes help ons om so 'n bietjie iets te sien. En nou gaan ek terug na die 9de vers eintlik van Psalm 47, waar ons lees, hierdie God sit. Hierdie God hardloop nie. Hy sit.
En die teken van sit, of die betekenis, die symbool van een God wat sit, of een koning wat sit, beteken hy heer. Daar is in homself al reeds iets van die afgehandelde. Die strijd is gestry en oorwin. En hy sit op die troon. En dan sien Johannes in hoofdstuk 4 van Openbaring. En telkens, wanneer die levende wezens heerlijkheid en eer en dank bring aan hom, wat op die troon sit, aan hom wat vir ewig en ewig leef, dan wat gebeur? Dan val die 24 ouderlinge, dan val hulle in aanbidding neer voor hom wat op die troon sit. Mense sou, denk ek, redelijk gemakkelijk kon sê dat hierdie 24 ouderlinge verteenwoordigend is van die kerk. Ek en jy van die eeuwenlange die lichaam van Christus, die verlost is, die wat deur die bloed van Jezus verlos en skoon gewas en gekoop is om aan hom te behoort. Wat gebeur wanneer hierdie tekens, levende wesens, die heerlijkheid in eer bring? Wat gebeur? Dan sien ons daar, dan val die kerk in aanbidding neer voor hom wat op die troon sit. Hulle aanbid hom wat vir ewig en ewig leef. En wat doen die kerk dan? En hulle sit dan hulle krone voor die troon neer. Terwyl hulle die volgende sê, voor ons nou naar die volgende skyfie toe gaan. Gelowiges van God besef dat hulle nie self hoef te heers nie. Maar hulle haal hulle trone, hulle krone haal hulle af. En wat doen hulle daarmee? Hulle sit dit voor die troon neer. Die troon waarop die lam van God sit. Terwyl hulle die volgende sê, U is waardig. Ons Here en God, U is waardig om die heerlijkheid en die eer en die krag te ontvang. Omdat U alle dinge geskep het, deur U wil het alles ontstaan, en is dit geskep. Dit is wat ons kry in Openbaring 4, vers 9 tot 11. Die geloofsbelydenis waarmee jy en ek van kindsdae af groot geword het, sê onder andere, ek glo in Jesus Christus, wat opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat, staan hy daar rond? Nee, hy sit. Jesus sit. En waar sit hy? Sit hy maar sommer net daar rond? Nee, hy sit op die troon van die ewige almagtige God. En nie sommer net nie, hy sit aan die regterhand van God. Daar die magshand, die doenhand, die almaghand. Jesus se opstanding en Jesus se hemelvaart hou dus verband met mekaar. 40 dae gelede het ons die opstanding kon vier met Paassondag en kon ons die vreugde belewe van uit die onmoontlike, namelijk die graf situasie, kom Jesus en hy breek dit oop en hy staan op, sodat jy en ek, as ons in hom glo, mede opstandelinge kan wees. Vir 40 dae, lees ons in die Nieuwe Testament, verskyn Jesus op telke maniere aan sy disciples en aan sy volgelinge, en dikwels by daardie verskynings gaan het gepaard met waar, wat doen, wat gebeur. Hulle eet saam, en as hy mee saam eet, wat gebeur?
jy staan toch nie en eet nie. Jy sit. En ons lees in die evangelies dat Jezus op daardie laaste dag, ons lees daarvan in die evangelies, dat Jezus sy disciples uitgeleid het in die richting van die dorpie Betanië, Betanië wat gelee is aan die oostelike hange van die Olijfberg. En dat daar terwyl Jezus hulle seën, ter al seënende, word hy opgeneem en verdwyn hy in die wolke. Dit sou 'n tyd vat vir die kerk om te begryp dat daar die opstanding en spesifiek die hemelvaart, dat dit 'n troonsbestuiging is en nie 'n tot ziens, ek los julle nou nie. 'N troonsbestuiging. En daarom wil ek hierdie bijeenkomst afsluit met miskien net 4 toepassings wat jy saam met jou huis toe kan neem. Die eerste is, ek en jy kan op hemelvaart droom. Ons kan weer niet droom. Ons kan droom oor Jezus wat inderdaad op 'n troon sit. En dat hierdie sit van hom aan die regterhand uitloop op 'n nuwe werklikheid. Dat het loop op na 'n verenigde Godsvolk, wanneer elke tong en elke knie sal erken, en dat het nie maar net by erkenning sal bly nie, maar dat daar weer loftaal sal wees. Dat die verdeeldheid en die verskeerdheid tussen nasies nie die laaste en die enigste werklikheid is nie. Daaroor kan ek en jy droom. Want as 'n mens in hierdie droom leef, dan vul God ons droom met hoop. Want jy sien, hierdie God is op pad om 'n nuwe wêreld deur geloof in Jezus Christus te skep, waar daar uiteindelik 'n einde sal wees aan vyandskap. Dis die eerste wat ek en jy vandag kan saamneem. Daar is 'n nuwe werklikheid. 'N tweede. Hierdie realisme, hierdie nuwe moontlikheid is vir mense wat met geloofsoë kyk baie, baie meer as net om na die televisie te kyk en die koerante te lees. Want kyk jy net na hierdie media, dan sien jy die ou wêreld, dan sien jy 'n wêreld wat sonder God wil wees. 'N wêreld wat homself wil regeer. 'N wêreld waarin die mense te kere gaan en in opstand is teenoor mekaar en teenoor God. As ons die genade ontvang om met geloofsoë hierna te kyk, dan besef ons maar hierdie realiteit, dit is nie die realiteit nie. Want deur geloofsoë kan ons alreeds, miskien deur 'n skreefie, maar kan ons alreeds sien, Jezus sit op sy troon, aan die regterhand van die Vader. En as ons hierdie Jezus raak sien, dan sien ons vir hom by die wenpaal, wat vir ons uitnooi en aanmoedig, kom my kind, kom. Kom na my toe. Kom deel in daardie ewige realiteit. Ek dink die derde punt vloei as het ware uit hierdie eerste twee, en dit is namelijk dat die koninkryke van die wêreld nog deur al die eeuwe heen eintlik ondergeskik bly aan die koninkryk van God.
of hulle dit nou wil erkennen of hulle dit nou weet, hulle bly ondergeskik. Want die koninkryk van God sit alle mensgemaakte koninkryke eintlik op hulle plek. En daarom weet ons dat die koninkryk nie gesetel is in Moskou of in Beijing of in Washington of in London. Selfs nie eens in Pretoria nie. Die koninkryk van God is veel groter as enige menslike koninkryk. Want jy sien, by daardie koninkryk van God is daar nie meer een geskarrel om hulle self te laat geld nie. Nee, hierdie Jezus het klaar oorlog gemaak. En hy sit nou aan die rechterrand van God. Ek dink in 'n bedeling waarin die wêreld al nou vir 2000 jaar is na die opstanding en die hemelvaart van Jesus, is dit vir ons wonderlik om te kan weet, dat die koninkryke van ons huidige eintlik maar stuiptrekkings is, as strante selfverheffings, terwyl Godse koninkryk eintlik al reeds daar is. Een laaste wat ons kan saamneem, en dit is dat Psalm 47, vooral vir my en vir jou, as deel van een, as koning, as deel van een cynische westerse manier van dink, wil uitnooi, om terwyl ons so verward is, loftaal te beginne aanleer. Dit daag ons uit dat die liedere wat ons sing nie lydensliedere en mislukkingsliedere is nie, maar lofliedere, te midde van dit wat ons nou nog nie beleef nie, en dit wat nou lyk asof dit die enigste realiteit is. As ons hierdie loflied beginne aanleer, dan word ons gaandeweg, word ons al meer en meer mense, wat nie meer vaszit in hierdie cynische, onderzoekende, definierende en kritische, klassificerende type van het mentaliteit nie. Maar lofmense leer die kuns aan om dankbaar en jubelend, stralend, vervuld te kan lewe. Psalm 47 wil ons hiermee help. Psalm 47 wat vir ons kom sê, God regeer. God regeer. Jy moet 'n geloofs besluit neem en weer dit hardop sê, God regeer oor nasies, God regeer oor my, God sit op sy heilige troon. Ek het gesê dat ek vier dinge wil noem en ek het hulle genoem. Jezus het ons geleer om te bid, en ek het die skriflesing, voor die skriflesing vir jou gelei, in hierdie laat die koninkryk kom gebed. Nou in vers 9 staan daar, God regeer. Kom ons interpreteer dit, Godse koninkryk regeer. Maar ons word ook opgeroep om te bid, laat die koninkryk kom. Dit is die opdrag vir my en vir jou as kerk van Jesus, om voortdurend te bid, dat die koninkryk sal kom. En daartoe wil ek jou nou uitdaag. Daar word vir die disippels gesê, wanneer hulle nou vir Jesus
bij hom, as het ware, knaand aan nou, hier so net voor sy hemelvaart, maar is dit nou die tyd, wanneer die koninkryk gaan kom, want wat sien hulle? Hulle sien die einde van die Romeinse onderdrukking. Jesus antwoord vir hulle, rustig, is nie vir julle om het te weet, want my Vader weet het, maar julle, bly julle hier in Jerusalem, as ek verder kan interpreteer wat Jesus eindelijk vir hulle sê is, bly hier, wachtend, biddend, vertrouwend, want na 10 dae, wanneer hierdie 40 dae voltooi is na 50, 50, die getal wat dan nou eindelijk plaasvind, wanneer Jesus kom en sy kinders kom salf met die Heilige Gees. Iets van die komst van die koninkryk breek met groot oortuiging en groot opwinding en aanskoulikheid deur, daar in die bovertrek, daar waar die disciples, waar die disciples en die volgelinge van Jesus in gebed by mekaar is, in afwachting, lees ons van die uitstorting van die Heilige Gees. Vandag is dit net mooi 160 jaar gelede. Hier rondom April, Mei 1861, het daar in die Parel een behoefte by mense ontstaan, ek dink die dominee was die dominee van der Linde, en is gelowiges in daardie gemeente by mekaar geroep, kom ons gaan en ons kom by mekaar in afwachting vir die uitstorting, herdenking van die uitstorting van die Heilige Gees. En so sou 'n traditie ontstaan binne in die NG Kerke, wat ons noem die Pinksterreekse, 160 jaar gelede. Pinkstertyd, wat 'n tyd is, waar mense met hulle stikkendheid na die Here toe kan kom, waar mense uitgedaag word om met 'n nuwe oog te kyk na die Here wat regeer en op sy troon, op sy heilige troon sit, en waar ons uitgedaag raak om saam met Johannes en saam met die lewende wesens en die 24 ouderlinge in aanbidding voor hierdie troon neer te val, aanbidding vir hom wat ewig en ewig leef, en waarin ons mensgemaakte koninkrykies, ons mensgemaakte krone, afval. Dit is vir my iets van bekering, van sonde besef, en sonde belydenis, en het wat moet hy krone doen, om het hier voor Godse troon neer te sit, terwyl ons sê, kan ek maar so 'n bietjie inlees hier, net U is waardig, ons Here en ons God, net aan U kom die heerlikheid en die eer en die krag toe, want U het alle dinge geskep, ook vir my geskep, ook die kerk geskep, ook die 24 ouderlinge geskep, U koninkryk heers. My bede vir myself, vir ons allemaal, is dat waar 'n klomp van ons onder andere deur die COVID realiteit moeg is, onseker is, deur mekaar, twyfelend, aarzelend, dat ons in ons gedisciplineerde saamkom en saamwees, wat 'n bietjie moeite gaan vra, dat ons op 'n nuwe manier
die lofliedere van Psalm 47 sal verstaan. Ek vraag jou, kom ons bid daarvoor. Jezus, dank je dat U voor ons die voorbeeld is. Dat U voor ons die Alpha en die Omega is, die begin en die einde. Dat in U die koninkryk gesetel is. Dat U wat nou sit aan die rechterhand van God, voor ons uitnooi om naar U te komen, maar voordat ons ook kan sit, ons eerst samen die ouderlinge en die levende wezens, ons rug moet buig en ons kroone moet afhaal. En dit is niet altijd zo makkelijk nie. Juist omdat ons typisch mens ons eie koninkrykies gebouw het, wat ons naarstiglik wil verdedig. So Here, ons het U gees nodig om die skroewe los te maak, om ons halstarrigheid sag te maak. Ons het U gees nodig om die lied wat ons met die tyd geleer sing het, oorlogsliedere en selfverheffende liedere, liedere wat net draai rondom ek en myself, dat hierdie liedere vervang kan word. Met alle volke klap julle hande, juig, nie tot die prestaties van mense nie, maar juig tot eer van God. Die God van Psalm 47, die God van die Bybel, die God van die Koninkryk, die Ewige Koninkryk. Maak dit asseblief, Here, in hierdie tyd waar. Ek bid, Here, vir hulle wat vastgevang sit in hierdie cynisme. Vir hulle wat nie meer vir U kan raak sien nie. En as daar vanoggend ook in ons bijeenkomst sulkes is, Here, spesifiek, sal U gees daardie menslik onmoontlike situasie, sal U dit kom deurbreek en nuwe lewe bring. Sal U met Pinkster dit ook laat waar word. In Langebaanse gemeente, maar weier is dit, in die gemeenskap van Langebaan. Weier is dit, Here, ons land, ons stikkende land, die kerk, maar ook weier is die kerk, ons volk, maar ook weier is ons volk, sodat elke knie sal buig, en elke tong uiteindelik sal bely en erken, maar spontaan lof aan die een ewige God sal bring. Amen.